Hallo Here, is nou weer Vrydag. Baie welkom weer by ons aanbieding. Wees maar net rustig so na die week. Ons is steeds bietjie besig om te gesels oor Jakob. En jy sal onthou verlede week het ons gepraat oor sy broer wat gesê het hy sal beskerm. Kom ons kyk wat die Here vandag vir ons sê. Word rustig, ek is nou terug weer. Julle is weer terug by julle. Kom ons gesels 'n bietjie verder oor Jakob. Verlede keer het ek bietjie met julle gesels oor Jakob en Esau, toe daar versoening gekom het. En Esau het gesê ek sal vir jou beskerm. So die vrees en die benoudheid is toe my weggeneem. Die Here het hom geseën en hy het vrede gemaak met sy broer. Maar ek wil julle terugneem toe Jakob nog vir Laban gewerk het. Want iewers het Jakob 'n belofte gemaak, geloof aan God gemaak dat hy sal terugkeer na Bethel toe die aand toe die Here aan hom verskyn het toe vir sy broer gevlug het. Maar Jakob vestig hom daar by Laban, gaan baie goed. Hy dink nie meer terug aan sy broer nie, hy dink nie meer terug om terug te gaan huis toe nie. Hy is baie voorspoedig in wat hy doen. Sy skape groei, die troppe, die kudde groei. En hy het twee vroue, baie seuns en 'n dogter ook. Onthou vir Dina is ook 'n dogter gewees daar by hom. Hy gaan eintlik baie goed met hom. En dan gebeur daar iets wat die Here begin draai aan Jakob. In 31, hoofstuk 31 van Genesis lees ons daar vers 1. En Jakob het seuns, die seuns van Jakob van Laban hoor sê, Jakob het alles gevat wat aan ons pa behoort. Hy het die hele rykdom verkry uit wat aan ons pa behoort. Nou vers 2 sê Jakob het ook aan Laban gemerk dat hy nie meer soos voorheen oor hom voel nie. En dan kom die opdrag van die Here vers 3 as hy sê, toe sê die Here vir Jakob, gaan terug na jou vaderland, na jou familie toe, en ek sal by jou wees. Ja, toe pak hy nou alles op. Hy toe later natuurlik na vir Esau ontmoet, soos ons gesê het, maar direk na hy vir Esau ontmoet het, daar kom hy toe van grond by Sichem, en daar vestig hy homself nou weer. Hy gaan nie terug Bethel toe nie. En dan weer in hoofstuk 35 kom die Here weer na hom toe, en hy sê vir hom, God het vir Jakob gesê, maak jou klaar, en gaan na Bethel toe en bly daar, bou vir my 'n altaar. Bly daar vir my altaar. Ek is die Here wat aan jou verskyn het toe jy vir jou broer Esau gevlug het. God herinner hom dat daar was 'n geskiedenis, dis verby. Hy hoef nie meer te vlug vir sy broer nie. Alles is nou reg behalwe die belofte of die gelofte en ook die plek waar God hom bestel het. En nou moet hy weer oppak en hom dit teruggaan na Bethel. Natuurlik hy het toe nog gegaan. Baie keer gebeur daar ongemaklike goed met ons in ons lewe. Dit gaan goed met ons. Dingetjies loop mooi en dan skielik gebeur daar so 'n krisis in ons lewe, so trauma. Dan vra ons vir die Here, "Waarom gebeur dit nou?" Ek in my eie lewe het ek ervaar hoe die Here dikwels vir my in ongemaklike situasies sit. As ek te rustig is en te veel vashou aan die goed rondom my. Dan vra ek nie, Here, "Waarom tref hierdie noodlot my nie?" Of hoekom is Laban nou nie meer lief vir my nie? Wat is hierdie geskinderry van sy seuns? Wat nou sê ek het die rykdom gesteel. Iet my mos geseën. Dis nou weer 'n storie wat weer rondloop en julle sal onthou Laban hom ook verkil het. Hy maak dit ongemaklik. God maak dit ongemaklik vir Jakob. Want Jakob moet nie vestig daar by sy oom Laban. Laban is net tydelik in sy lewe. Hy moet teruggaan Bethel toe, die huis van God, die plek van God. Daar waar God 'n ontmoeting met hom gehad het, die eerste ontmoeting wat die Here met hom gehad het. Hy moet terug gaan soontoe met die Here want hom praat daar in die land wat hy vir hom beloof het. Ons ervaar my die goedjies. Maar moenie stryd en ellende swaar kry altyd assosieer met iets negatiefs nie. God sê vir ons goed.
Hy maak het dikwijls ons ongemakkelijk, as ons te gemakkelijk raak, want hy wil met ons werk, hy wil vir ons iets niets gee. Ons is bezig met hierdie reeks oor Jakob, en sê, ek kan nie gaan soos ek gekom het nie, God kom verander my, en hy gee vir my die doel en die visie en die droom wat hy vir my het. Vir my gaan het oor dat ons met die wil van God doen, en ons met sy droom vir ons met ons navolg. En dikwijls wil ek vraag dat ons nie hierdie ongemakkelijkheid sien is negatief nie, traumas en ellende nie. God sê vir my iets, hy daag vir my iets uit, want hy het iets beter wat hy vir my wil voorhou. Mag die Here vir ons sien dat ons altyd in sy wil sal loop, en sy droom sal uitleef vir ons, sy droom vir ons sal uitleef in die lewe waarin ons is. Kom ons bid net saam. En Here, so wil ons jy aanbid dat ons weet dat jy kry altyd wat jy beplan. Jy wil is vir ons belangrik, jy kry jy sin. En daarom vraag dat jy vir ons help dat ook in die donker tyd in ons lewe, dat ons steeds die lig sal sien, dat ons sal sien jy werk met ons. Dat ons nooit die versoeker die eer sal gee nie. Dat ons nooit sal sê, dis nou hy wat my weer aanval nie. Maar Here, dat jy met ons kom praat, ook dikwels maak jy dit ongemaklik vir ons. Ek weet nie waar jy my vriende misschien gaan nie, misschien is iemand wat nou luister na die video ook, moontlik in een trauma, misschien in nood, ons wens dit vir niemand nie. Maar Here, jy sal nie goed met ons laat gebeur, as dit nie in die hand is nie. En ek weet, op die lang duur gaan jy self aan ons openbaar, in die waarheid wat beteken uitkom ook. Sien my vriende, maak ons rustig, help ons om te let op die hand, en vooral Here, help ons om te luister wanneer jy vir ons opdrag gee. Amen. So mag die Here vir jou onderneem om die opdragte van die Here te kan uitvoer. Ons moet altyd weer kom toets, Here, is ons nog op pad? Is ons nog op die regte pad? Hierdie ding wat ek nou moet kies, hierdie paadjie wat ek nou moet loop, moet ek hier afgaan? Of moet ek reguit loop? Bly altyd op die pad wat die Here vir jou kies, as jy altyd gelukkig wees. En in daai gelukkigheid sê ek ook, al tref die noodlot jou, as jy steeds gelukkig wees. Want ons het die vrede van die Here, as ons in sy wil is. Mag die Here vir jou onderneem, mag ons die wil van die Here soek in ons lewe, mag ons streven na sy wil, en vooral in alles ons doen wat ons beleef en ervaar. Die Here seën vir julle, en mag ons weer mekaar volgende week, soos die Here mekaar nou weer ontmoet, ons is maar nog hier in die kerk, is maar een beetje onrustig daar buiten, ek en die meneer doen nog hier rondgerij nie, maar natuurlijk hier is die huis van die Here, en hier ontmoet ons dan ook een vrijdag. Die Here seën vir julle, tot volgende week, soos die Here wil mekaar sien, en soos ek altyd sê, wees lief vir die Here, want hy is lief vir jou.